Hallo julle. Ek hoop dit gaan goed met julle en dat julle 'n lekker week gehad het. Dis my voorreg om weer op hierdie manier vandag met julle te kan kuier en ons gaan vandag lekker saam gesels. Ons gaan 'n bietjie gesels oor hoe invloede op my lewe, die manier hoe ek die lewe sien, kan verander. Ek hoop julle geniet dit saam met my. Nou ek is seker of van elkeen van julle het 'n boesemvriend. 'n brother from another mother, 'n BFF of wat ook al julle mekaar noem. Ek is seker van elkeen van ons het 'n spesiale vriend of 'n vriendin met wie ons die lewe deel. Nou het jy agtergekom hoe dieper daai vriendskap raak, hoe meer begin ons goed soos mekaar te doen. Ons begin ewe skielik hou van dieselfde pizzas. Mens begin mekaar se sinne te voltooi. Jy gebruik dieselfde catchphrases. Jy weet daai goed soos dis uber cool man of wat ook al mens nou gebruik as 'n catchphrase. So omdat julle vriendskap so diep raak, omdat julle soveel invloed op mekaar het, begin julle 'n gesamentlike identiteit te vorm. Die vriendskap is basies soos 'n plek waar julle twee se identiteite mekaar ontmoet en dan vorm dit saam 'n groot identiteit wat julle vriendskap verteenwoordig. Nou alhoewel dit baie keer bietjie freakie is dat 'n mens so naby aan iemand kan raak, is dit aan die ander kant natuurlik heeltemal normaal. Dis 100% normaal om so naby aan iemand te wees en dat hierdie goed so met jou gebeur. En die rede daarvoor is baie eenvoudig. Ons beïnvloed mekaar. Ons het 'n invloed op mekaar en ons beïnvloed die mense om ons. En alles in die lewe het 'n invloed op ons. En dis bietjie waar ons vandag gaan gesels. Ons gaan gesels oor invloede en hoe dit ons verander. Nou net soos ons vriende of ons boesemvriende 'n groot invloed op ons het elke dag, is daar ook baie invloede op ons lewe. Goed soos TV-programme, sosiale media, YouTube, TikTok, Facebook, storieboeke, skoolwerk, al hierdie dinge het 'n invloed op ons en 'n invloed op die manier hoe ons na die lewe kyk. Nou wat bedoel ek met die manier hoe ons na die lewe kyk? Wat ek bedoel met die manier hoe ons na die lewe kyk, kan opgesom word in die volgende sin of wat ook al mens dit noem. Beauty is in the eye of the beholder. Nou dit beteken basies, iets is vir my mooi. En daar's 'n rede hoekom dit vir my mooi is. Maar dis nie noodwendig vir iemand anders mooi nie. Dis nie noodwendig vir jou mooi wat vir my mooi is nie. Want my binneste, die invloed op my lewe, wie ek is, maak dat iets vir my mooi is. 'n Goeie voorbeeld hiervan is toe ek op skool was, het ek musiek gehad as 'n vak. Nou, dis dan natuurlik klassieke musiek. En ons het 'n vak gehad gehoor, so jy moes bietjie geluister het na verskillende musiek, kulture, genres en al die tipe van dinge. En ook natuurlik, jy weet, klassieke musiek. So wanneer ek en my vriende dalk op 'n plek was en daar speel 'n liedjie van Vivaldi, het my vriende by die deure uitgehardop gesê, nee, net nie klassieke musiek nie. En ek het gesê, ja, dis Vivaldi se Vier Seisoene. Dis nogal 'n baie mooi liedjie. En dis wat ek vir julle probeer sê. My invloede op my lewe het gemaak dat iets vir my mooi is, terwyl my vriende weggehardloop het. En daarom is dit so belangrik dat ons kyk na die invloede wat op ons lewens kom, want dit vorm ons en dit maak dat ons die lewe op 'n bepaalde manier sien. So waar is ons nou? Ons weet dit wat ons osself aan blootstel, het 'n invloed op ons. Ons weet hierdie invloed op ons verander die manier hoe ons die lewe sien. En ons weet, as ons uitkyk op die lewe verander het, dan verander die manier hoe ons dinge doen, die manier hoe ons dinge sê en hoe ons optree. Dan is graag hier wat ek wil sê, dat daar twee verskillende tipes invloed op ons lewens is. 'n Positiewe en 'n negatiewe. En dat die lyn wat dit van mekaar skei, baie keer baie fyn is. Iemand kan byvoorbeeld 'n ongelooflike vriend vir jou wees. Daar wees in elke liewe situasie wat jy hulle nodig het. Maar hulle kan dalk jou dinge leer wat nie so reg is nie. So is dit dan 'n goeie of 'n slegte invloed op jou lewe? Jesus het iets geweet van hierdie situasie. Hy het geweet hoe belangrik dit is om die regte invloed op ons lewe te kry, want dit beïnvloed die manier hoe ons die lewe sien. Hy het 'n bietjie daaroor gepraat in die bergrede. Nou dis nou daai preek wat Jesus op die berg gegee het, waarvan ons lees in Matteus 6. Maar ek wil graag die gedeelte wat vandag ter sprake is vir julle lees uit Lukas uit. Kom ons lees die gedeelte saam. Kom ons lees saam uit Lukas 11 vers 33 tot 36. 'n Mens steek nie 'n lamp op en sit dit dan weg in 'n kelder of onder 'n emmer nie. Nee, jy sit dit op 'n staander sodat die mense wat binnekom die lig kan sien.
Die lamp van die lichaam is die oog. As jou oog goed is, is jou hele lichaam ook verlig. Maar as jou oog sleg is, is jou hele lichaam ook sonder lig. Pas dus op dat die lig in jou nie donker is nie. As jou hele lichaam verlig is en nie 'n enkele donker plekje het nie, sal dit heeltemal verlig wees, soos wanneer 'n lamp jou met sy skynsel verlig. Hierdie gedeelte praat nogal baie van oog en sien. En die vraag kom op neer is, hoe sien jy die lewe? Want ek het in die begin vir julle gesê, beauty is in the eye of the beholder. So, invloede vorm jou om op 'n sekere manier na die lewe te kyk. En die vraag hierso is, hoe sien jy die lewe? As jy na iets kyk, deur watter oë sien jy dit? Hoe sien jy dit? In hierdie gedeelte sê basies, as ons volmaak met Jesus, wat die lig is, as ons volmaak met lig, dan kyk ons anders na die lewe. Ons sien dinge anders. Ons sien dinge soos Jesus dit sou gesien het. En dan tree ons op soos Jesus sou opgetree het. En hoe meer ons dit doen, hoe meer word ons vol van die lig. Dis half so 'n kettingreaksie. Ek is vol van lig. En daarom sien ek die lewe deur 'n bepaalde lens. En dan tree ek op uit die lig. Maar omdat ek uit die lig uit optree, maak ek myself vol van die lig. En so gaan dit aan. En naderhand is daar soveel lig in my. Naderhand is daar soveel van Jesus in my, dat my lig nie gedemp kan word nie. Dat almal dit kan sien. En as iemand verby my stap, dan sê hulle, maar Jesus leef in daai ou. En miskien dalk is daai lig wat iemand sien, daai lig wat uit jou uitstraal, net die eerste stukkie lig wat iemand anders kort, om te begin verander. Om hierdie kettingreaksie vir hulle aan die gang te sit. Julle waar ek wil uitkom is om te sê, dat ons het elke dag soveel invloed op ons lewens. En ons gaan 'n oomblik moet vat om te evalueer, wat doen hierdie dinge met ons? As ek daai story kyk, wat verander in my? As ek daai trend volg, of as ek daai ding doen, of met daai vriende kuier, hoe gaan dit my verander? En hoe gaan dit my persepsie oor die lewe verander? Hoe gaan dit my uitkyk verander? Positief of negatief? Sien, die vraag is nie of iets invloed op jou gaan hê nie. Dit is watter invloed het dit op jou. Ek wil jou vandag die vraag vra. Hoe sien jy die lewe? En jy vra 'n bietjie te gaan dink oor hoekom sien jy die lewe so? 'N bietjie te gaan dink oor wat is die invloede op jou lewe wat jou gemaak het om die lewe so te sien? En wat dink jy gaan jy bietjie moet gaan verander om die lewe meer soos Jesus dalk te sien? Die volgende ding wat ek wil jy moet doen is vir jouself die vraag vra. Watter invloed het jy op die mense om jou? Kom ons bid saam. Here, help my om te onderskei tussen goeie en slegte invloede. Lei my deur die Gees om die lewe soos U te sien en gebruik my as 'n lig in hierdie wêreld om te getuig van U heerlikheid. Amen. Fire always speaking, just a word has the whole earth shaking. Yes, our God cannot be moved. In a world of hate and vengeance, your word speaks of forgiveness. Yes, our God cannot be moved. Yes, our God cannot be moved. Unshakable love.
fading, His love will be our light. And I can see that the day is dawning, and when all the earth is shaking, I'm right where I belong. I can see as baie van julle wat graag wil help en bydra en verskil maak in hierdie tyd. Ek wil julle graag uitnooi om deel te wees van die oorlewingspakkie projek. Die oorlewingspakkie is 'n pakkie wat ons saamgestel het om mense te help deur hierdie tyd. Daar is kos in en allerlei produkte wat mense nodig het om te kan survive. Nou as jy graag wil deelneem, ons het 'n e-pos deur die gemeente gestuur met dinge wat ons nodig het, 'n lys. So as jy daai lys wil hê, as jy nog nie gekry het nie, kan jy vir my gerus 'n e-pos stuur by bram@wilgespruit.co.za en ek sal vir die lysie aanstuur. Nou hoe jy kan bydra is, jy kan vir ons 'n produk op daai lys bring, byvoorbeeld 'n blikkie baked beans en dit vir ons 'n kommer 6 kom neersit, of jy kan vir ons die pakkie oppak. Dis so rofweg R350 om so 'n pakkie te maak en dan kan jy daai opgemaakte pakkie vir ons kerk toe bring. Of natuurlik as jy dan nou 'n geldjie wil betaal, kan jy dit doen na die kerk se rekening toe en net dit merk O pakkies. Dankie julle. Saam kan ons 'n verskil maak. As jy graag kollekte of 'n skenking wil betaal in die gemeente, kan jy gerus so maak deur om die besonderhede wat op die skerm verskyn te gebruik. Ons sê vir julle baie dankie dat julle ons gemeente steeds finansiëel ondersteun in hierdie moeilike tye.